Goeiedag en baie welkom by vandag se oordeenking. Ons dink saam oor die dinge in die lewe wat ons soek. Besittings, mense, plekke, dinge wat ons gelukkig sal maak. Dawid maak ons bewus in Psalm 23 dat daar net een persoon is wat ons gelukkig kan maak. En dit is die Herder. Hy laat my neerlê. Hy verkoop my siel. Hy lei my. Hy gee vir my alles wat ek nodig het. Ons plaas dikwels die onregverdige verantwoordelikheid op iemand. 'N huweliksmaat, 'n vriend, 'n ouer, 'n kind. Iemand wat ons gelukkig sal maak. En ons kan nie mekaar gelukkig maak nie. As mense het ons nie daardie vermoë nie. Daar is nie 'n een mens wat ons totaal gelukkig kan maak nie. En ook so kan ons nie iemand anders totaal gelukkig maak nie. Maar as jy dan op soek is na die een persoon, as jy dan op soek is na iemand wat jou gelukkig kan maak, soek hom, sê Dawid. Soek die Herder. Jesus sê vir die vrou by die put in Johannes 4, dit is net ek, Jesus, wat die water gee wat jou dors sal les. Alle ander water wat jy drink, sal jou weer dors laat word. En ons plaas nie net daardie onregverdige verantwoordelikheid op mense nie. Ons plaas dit ook op omstandighede, posisies van mag, rykdom of besittings. Kom ons kyk verder na wat Dawid in Psalm 23 sê. Vers 4, selfs wanneer die lewe vir my so donker word, dat ek nie weet watter kant toe nie, sal ek nie bang wees dat probleme my onderkry nie. Want U is by my. Dit troos my dat U my lei en beskerm. U laat my veilig voel. Soos 'n gasheer sit U net die beste van die lewe aan my voor. Hulle wat nie naby U lewe nie, kan maar net verlee toe kyk. U behandel my soos 'n spesiale gas. Ek geniet alles in oorvloed. Ons sien hier twee pole van omstandighede. Aan die een kant, doodskade weë, probleme, plekke waar ek vertroos of beskerm moet word. En aan die ander kant, die gedekte tafel. Ek word hanteer soos 'n spesiale gas. En daar is oorvloed. Dit is die posisie waarin ons eerder wil wees. Spesiaal, genoeg van alles, die lewe is lekker. Die ou Afrikaanse vertaling sê, U maak my hoof vet met olie. Olie was 'n teken van afsondering. Iemand was gesalf as koning of dit in 'n spesifieke, uitsonderlike posisie. As ek daardie werk het, as ek daardie salaris verdien, as ek genoeg aansien of roem, of soos die Engelsman sê, fame het, as ek die beste van iets kan wees, dan sal ek gelukkig wees. Dan sal ek tevrede wees. Maar Dawid koppel nie sy geluk aan 'n spesifieke posisie nie. Vir hom is doodskade weë en die gedekte tafel om het ewe. Maak nie saak in watter omstandighede hy is nie. Of het sleg gaan met my en of dit goed gaan met my, of ek vriende het en of ek teenstanders het. Wat saak maak, is dat God by my is en dat ek kan staat maak op sy leiding en sy beskerming. Waar is jy? Miskien is jy vandag op die plek waar jy probleme in die gesig staar. Of miskien is jy vandag in die werksposisie waar jy nog altyd wou wees. God is by jou en daar waar jy nou is, wil hy jou lei en beskerm. Kom ons bid saam. Dankie Here vir U teenwoordigheid, dat U ons nooit alleen los nie. In die valleie van die lewe, in die tye wat ons treur, in die tye wat ons die dood naby aan ons kom, maar ook op die berge, die tye wanneer dit met ons goed gaan, die tye wat mense met ons vriendelik is, U is daar saam met ons.
Ons draai vandag ons aandag na U toe. Ons wil inzoom op U. Totdat die doodskade wees en die teenstanders en selfs die tafels van oorvloed in die agtergrond verdwyn. Ons wil na U kyk. Ons wil fokus op U. Ons wil U soek. Help ons om nie vas te hou aan die posisies van hierdie lewe nie. Aan die veiligheid wat hierdie lewe vir ons bring nie. Help ons om te weet dat dit in U is wat ons veiligheid en beskerming en leiding het. Ons vertrou op U. Amen. Miskien wil jy vandag bewus word van die plekke van veiligheid in jou lewe. Posisies, kan 'n finansiële posisie wees, 'n magsposisie, 'n posisie binne in 'n verhouding. Wat is die posisies waaraan jy vashou wat vir jou daardie veiligheid bring? Waar jy beskermd voel of waar jy voel jy is in die regte rigting op pad? En miskien wil jy vandag, wanneer jy daarvan bewus word, net jou aandag na God te draai en sê, Here, ek wil nie op hierdie dinge fokus nie. Ek wil my greep op hierdie dinge net so 'n bietjie losmaak en ek wil aan U vashou. Mag jy 'n wonderlike dag hê.